Ons gebruik baie keer die woord, en dis 'n baie baie algemene woord wat jy onmiddellik gaan herken, commitment. Commitment. Ek dink 'n goeie Afrikaanse vertaling daarvoor sal wees doodgewoon toewyding, om toegewy te wees aan iets. En wanneer dit by kerk kom, en ek praat nie nou net doodgewoon van kerk as 'n gebou nie. Ek praat oor kerk. Elke gelowige in die lewe is kerk, is deel van die liggaam van Christus. Wat is die vlakke van commitment, die vlakke van toewyding wat ons kry by gelowiges of wat verwag word van gelowiges in hierdie lewe? En ek het op 'n skokkende ding afgekom van Lenin. Lenin is die vader van kommunisme. En 'n belangrike deel van suiwer kommunisme is dat hulle is ateïste. Anderswoorde, hulle is godloos. Hulle glo nie in God nie. En ek wil hierdie woorde vir jou lees van Lenin. Ek wil hê jy moet die toewyding en die commitment hoor van kommunisme. "We will not accept into membership anyone with any reservations whatsoever. We will not accept into our membership anyone unless he is an active, disciplined, working member in one of our organizations." Hoor wat verwag kommunisme, wat ateïste is, in terme van commitment, in terme van toewyding. En dan sê ek vir myself, kom ons kom by gelowiges. Kom ons kom by kinders van die Here. Wat is dit wat 'n kerk of 'n gemeente van jou verwag? Ag, ek is maar net te bly as jy 'n erediens bywoon. Ag, ek is maar net te dankbaar dat jy vir 'n slag hierdie bywoon of daardie bywoon of hier 'n deeltjie doen of daar 'n deeltjie doen. Nee, mense. 'n Kind van die Here is 'n produk van die kruis. Die evangelie. Die wrede manier wat Jesus gesterf het om jou en my kinders van die Here te maak, om jou en my deel van die geloofsgroep, gelowiges, Christene in die wêreld te maak, deel van sy liggaam, deel van sy kerk. Wat is ons toewyding? Wat is ons commitment? Kom ons gaan kyk net vir 'n slag weer in die spieël en dan vra ons vir onsself die vraag: Is ons regtig toegewyd aan Jesus Christus? Want gaan in die eerste plek nie oor 'n kerk of 'n kerkgebou of 'n gemeente nie. Maar is ek toegewy aan Jesus Christus en aan die evangelie? En daarom is ek committed en gee ek my alles. Kom ek en jy gee ons alles. Kom ons leef 'n lewe waarin ons alles gee. Lekker dag vir jou.